Natasha, is dit die eerste keer vir jou 'n vollengte gospel album? Ja, ek het op my vorige CD's was ek bevoorreg om so 1 of 2 gospel liedjies elke keer op my ligte Afrikaanse CD's te hê. En nou het ons die geleentheid gehad om dit saam te doen. Hulle sê ons 2 is beter as 1. Wil jy om saam met jou vrou te werk, 'n belewenis? Baie lekker, ja. Ek dink jy weet dit is iets wat inevitable is, as hulle sê. Die mense het al so lank gevra daarvoor. En ek dink om saam te sing is amper vir 'n man en vrou soos om saam te dans. Dis iets wat 'n mens nie kan fake nie, dis 'n wonderlike ervaring. En jy begin met 'n baie sterk kreet. Ons dien 'n God wat lewe. Nou, ek wil julle vra, mag ek dit eers sing wanneer ek dit glo? Of gebeur daar juis iets in ons harte wanneer ek daai kreet verklaar? Ons dien 'n God wat lewe. Al voel dit vandag vir my so nie, al is my omstandighede vir my baie donker. Wat dink julle? Ek dink dit is tweerlyn, dis hoekom 'n mens iets soos gospel series het, jy bring vir mense hoop. Die oomblik wat jy dit sê, wat jy dit uitspreek, wat jy dit uiter oor jou mond, dan kry dit lewe, dis soos die woord wat lewe is. Mm. En dis wat so wonderlik is van liedjies wat meer sing as net mooi woorde, maar wat betekenis het. Maar as 'n mens terugkyk op die pad wat jy gestap het, dan word dit die kreet, ja. Omdat jy dan kan sê, ons dien 'n God wat lewe. Ons tel daai goue draaitjie op van hierdie album spesifiek, seisoene, daar's wintertye, daar's somers. Hoekom het julle gevoel dis die tema van hierdie eerste gesamentlike album? Is dit iets wat julle persoonlik beleef het, seisoene saam met die Here van op en af? Wat mense baie keer nie besef nie, is dat die ware toets van 'n Christen veral kom wanneer dit goed gaan met jou, en wanneer jy in 'n somerseisoen is, en wanneer jy aan top of it is. En om dan, dit is die ware toets van karakter, maar om dan omstaande te bly wanneer dit soms met 'n mens moeilik gaan, wanneer jy nie winterseisoene kan vryspring nie, en dis dan waar die ware getuienis lê, en dit wat 'n mens leer, lewenslesse. Daai seisoene word juis die instrument waardeur die Here praat met die mense rondom jou. Ja. Nie net met die mense op die verhoog, maar ook die close mense rondom jou. En dit is interessant om te sien wat uit iemand uitkom wanneer hy onder druk is, wanneer die wêreld hom so 'n bietjie pressure en hy begin seer kry. Dit is altyd wonderlik as dit 'n mens by 'n plek van genade kan uitbring, waar 'n mens regtig tot verootmoediging kom en sê, Here, ek het U nodig. So dit waarin jy vashou, ek hoor vriende, ek hoor verhoudings, mense wat jou werklik dan ken, nie net op die verhoog nie, maar persoonlik, en 'n God wat ook konstant is en betroubaar, maar vir julle, wat hou 'n ou aan vas in daai wintertye wanneer mense deur daai prosesse gaan? Ja, ek dink ons het opnuut geleer hoeveel mense daar buitekant, nie net ons vriende en familie nie, maar ondersteuners daar buitekant, soveel SMS'e en e-posse en tye wat dit met ons moeilik gegaan het en swaar gegaan het, maar vriende wat daar is vir jou deur dik en dun, wat regtig vir jou bid en wat jou dra, en dit is ongelooflik.